Hikkerie tikkerie tok. Phyllis klim op die klok. Die klok slaan 1. Phyllis verloor 'n been. Hikkerie tikkerie tok. Oh, waar's my beentjie? Waar's my beentjie? Waar's my beentjie? Waar's hy? O, daar's hy. Waar's my beentjie? Hikkerie tikkerie tok. Phyllis klim op die klok. Die klok slaan 2. Ek sit hier alweer. Hikkerie tikkerie dok. Tjik, tjik. Hikkerie tikkerie dok. Oeg, waar's Linka? Ek wonder waar's Linka. O, ek sing 'n liedjie. Hikkerie tikkerie tok. Phyllis klim op die klok. Die klok slaan 3. En Phyllis wag nou weer vir wie? Hikkerie tikkerie dok. Oh, nog 'n versie. Hikkerie tikkerie dok. Phyllis klim op met die klok. Die klok slaan 4. Linka steeds nie hier. Hikkerie tikkerie dok. Hikkerie tikkerie dok. Oh, Linka, jy het my tyd gemors. Ek is jammer, Phyllis. Ek het net my maatjie gehelp. Jy het my tyd gemors. Phyllis, ek het net my maatjie gehelp. Sy het 'n probleem gehad, haar gesin kry baie swaar. Is dit? En sy het vir my raad gevra. Wow. So ek het net gehelp. Okay, ek sal jou vergewe, want ek het so lank vir jou gewag. Ek dink die mense wou nie meer na die liedjie luister nie. Jo. Jammer, Phyllis. Ah, jene, want ek wag en ek wag en ek dog. Jy gebruik jou tyd nou heeltemal verkeerd hierso. Maar Phyllis, ek het nou die dag, Ja. wel, kom sê maar net. Ek het, want daar's mense in die Bybel. In die Bybel, daar is mense in die Bybel, jy's reg. Ja, Nee, okay. maar hulle kruip nie weg in die Bybel nie. Okay, ek Jy weet wat ek bedoel. Okay. Ja, okay. So waar hulle op die regte tyd die regte ding gedoen het en op die regte plek, okay? Aha. Soos jy nou gemaak het. Ja, met Het jou my maatjie op hierdie tyd nou gehelp. Okay. Dis is die seentjie met 5 brode en 2 visse. Jesus het mos vir mense soos in wonderwerke vertel en 'n storie vertel, meer van gepreek. Ja, gepreek. Dis die woord wat ek wil hê. Okay. En hierso nou die mense se monde het so oopgehang van die wonderlike goed wat Jesus vir hulle vertel. So hulle wou nie huis toe gaan nie. So dit raak al laat en hulle soek nou kos, hulle is honger. En hier kom die seentjie met die 5 brode en 2 visse op die regte plek, op die regte tyd. En Jesus kon daai vermeerder en vir almal daarso kos gee. Hulle maag het seker so Ja, gegrom, hè. Want my maag grom as ek honger is. En Dat hulle was gebeur seker met baie almal. honger. Ja. Met mense ook. Ja, selfs met ons. Wah! En daar was ook een van Paulus. Wie was Paulus? Hy het ook gepreek vir mense. En as gevolg van dit het hulle hom in die tronk gegooi. Sies tog. Maar nie Het hy nie gesteel nie? Nee, hy het nie gesteel nie, hy het gepreek. Ook iemand doodgemaak nie? Nee, Phyllis. Nie toe nie. En daai tyd mag jy nie gepreek het by daai plek nie. En omdat hy gepreek het, was hy mos in die tronk gegooi. Nou hy het nie soos die mense van nou wat in die tronk sit, net hulle tande gaan tel of hulle hare getel. Sy tone getel nie. Ja. Of gemoun, het hy gemoun? Nee, hy het nie gemoun nie. Hy het basically, as ek so kon sê, werk, okay? Hy het stories geskryf, boeke geskryf wat ons nou in die Bybel kan lees, wat actually Paulus was wat party versies daar geskryf het. Ja, Hy het dis nie net cool. gesit en gesit en gemoun en gemoun soos party van ons Ja, hy vandag was nie so verveeld nie. Hy het basically gewerk. Hy het sy tyd goed gebruik. Goed. Ja. Okay. En ook in daai tyd wanneer hy in die tronk was. So hy het ook op die regte tyd dit gebruik. O. En dan ook soos Dawid. Oh, ek ken vir Dawid, ek ken vir Dawid. Het jy sy hand geskit en hulle Dawid? Ja, dis my maatjie se naam is Dawid. Weet jy wat kan Okay, hy doen? Maar, ja, vertel maar. Hy kan nie goed boom klim nie. Maar hy lê. Ja, en ek kan nie eiers lê nie. Ek weet nie waar ek dalk steel hy die eiers. Okay. Maar ken hom, Linka, ken hom. Okay, maar ek praat nie van jou maatjie Dawid nie. Ek praat van die Dawid wat al gelewe het, okay? O, ook in die Bybel. Ja, Okay. okay. Hy was mos 'n skaapwagter, hy het die skape opgepas. Jo. Ja. Skapies oppas die hele dag. Dit klink baie boring. Vir my ook, maar hy het dit ook goed gebruik. O, okay. Hy het 'n instrument gehad, 'n musiekinstrument, soos 'n mini harp wat hy What? so gespeel het. En dit is hoe hy Jesus se naam geloof en prys het. Okay? Terwyl hy die skape opgepas het. Terwyl hierdie skapies daarso voor hom wy. Dis slim, Dis Lika. slim. Dis soos as ek sit en niks doen nie, dan kraai ek. Dis goed. Ja, ek sit, ek maak musiek, dis. Ja. En dan is daar ook van Noag. Dis Noag. Dis hy wat die ark gebou het. Wat is 'n ark? Dis so 'n groot boot wat op water gaan. Wat? Ja. So hy het gebou en Jesus het vir hom gesê, hoorie, jy moet nou 'n ark bou. Aha. Hy het nie geweet hoekom nie, want ek meen dit reën nie eers nie. Niks reën nie. Niks, okay. Nie eens wolkies in die lug nie. Nee. En die mense het hom baie weird aangekyk en hom sleg gesê en ja, hulle wou niks daar wees nie. Hulle wou nie eers sy vriende wees nie, want sê nou maar hulle sê hy hom ook sleg, okay? Het hulle hom gespot dan? Gespot omdat hy 'n ark wou bou en ek meen dit reën nie eers nie. So hy het sy tyd vir Jesus gebruik. Ja, en hy was gehoorsaam wat God vir hom gesê het hy moet doen, okay? En dis ook die regte tyd. Hy het geluister. Hy het nie gesê, okay, ek wag 'n maand nie. Hy het dit toegebou toe God vir hom gesê het, okay, dis nou tyd. Weet jy, daar was hoenderhane ook op die ark, dink ek. Ek dink so. Ja, anders dan sou jy nou nie. Net so, ek sou nie gewees het nie. Oh, jy sou, want jy is nie hoenderhaan nie. Ek kan goed kraai, Linka, ek kan kraai. Jy kraai fantasties. Ja. Sê maar weer jou kraai. Hy klink so, wat is jou ore oop? Ja, maar jy het hom ons verander, is dit? Ek het daar gewerk, maar ek het hom weer verander. Weer verander. Ek Ja. laat ek hom hoor. Jy klink so klink nou so. fluitjie. Maar dit werk vir my. Ek hoef nie so baie in te span om dit te doen nie, Linka. Okay, ek glo jou. En op die Noag se ark het die hoenderhane dalk ook gesê prr, prr. Hulle het, Okay. maar weet Ek jy, gaan nie Linka, stry nie. ek dink Noag het op die regte tyd, op die regte plek sy tyd goed gebruik. Ja, en hy was gehoorsaam. Oh, gehoorsaam, dis die magic word. Ja. Nee, dis die aksie, dis nie 'n magic word. Dis soos daai seentjie waarvan jy gepraat het. Wat Hy was met die brood en gehoorsaam. vissies. Op die regte tyd, op die regte plek. Kan Jesus my ook op die regte tyd, op die regte plek gebruik? Ja, Felies. En ook, ons is in die regte jaar en regte datum en regte plek op die wêreld gebore. O, imagine jy moes 'n ou hoepelrokkie die hele dag gedra het. Ek sou nie kon Ah, nie. ek sou vir jou gelag het, Linka. Weet jy, so hy kan oud en jonk, almal gebruik. Almal. Maar ek onthou toe ek baie klein was, het ek nou ek het nie groot woorde verstaan Net en al daai so. goed nie. En toe sê, ek kan nie onthou wat het ek vir my mamma gesê nie, maar ek het 2 keer as ek reg kan onthou. 2 keer. Ja. Sy het my vertel. Ja. En toe sê Jesus, okay Linka, jy moet dit vir jou mamma sê. Ek weet nie wat kom uit my mond uit nie. Dis uit woorde. Was die Heilige Gees. Ja. En ek sê dit vir my ma en sy kon dit gebruik om Wat? Lesse te leer of iets. Ja, beter te word in wat sy moet doen of wat. En jy was so klein en hy het jou al gebruik. Ja. Jo, jy weet, ek dink altyd 'n mens moet bietjie dink oor wat jy doen deur die dag. Veral so in lockdown, hierdie kinders wat nie skool toe gaan nie, Linka, hulle sit en hulle kyk net TV. Soos my boetie. O, jou boetie. Jy moet sommer daai remote afsit, hoor. Nie die remote nie, maar die knoppie druk van die remote sodat die TV kan Maar af. sy brein is af, so ek gaan nie verstaan nie. So in lockdown gaan mense brein sommer af. Ja. Okay, jy weet, ek dink hy moet minder TV kyk. Ek dink so dan gaan sy brein weer aanskakel. Ja, en dan soos Dawid bietjie instrument speel, Here loof en prys, of soos Paulus het jy gesê, skryf. Mens kan soveel dinge vir die Here eintlik doen in hierdie tyd. Soos my ouma gaan kyk. Dis nou die tyd om te leer, daai aanpassing aan te leer dat jy soos in doen. Ek hoor jou. Ek So ek moet ook eintlik by my maatjies, ek by Dawid Wat dalk vir my lieg, want hy kan mos nie eiertjies lê nie, Lenka. Ek moet by Dawid uitkom. Soos jy by jou maatjie uitgekom Ek dink jy het. moet by Dawid uitkom. Okay. Maar hoekom, Philly? Sorry. Hy dalk bietjie probleme, jy weet. As mens jok, het jy dalk probleme. Jok hy vir jou? Ek dink O, met hy die eier. Met die eiers, hy jok, hy jok. So ek moet my tyd beter gebruik. Ja, mense moet net leer om hulle tyd beter te gebruik en gehoorsaam te wees, want dan weet jy jy's in die regte tyd, wel regte plek en dis die regte tyd wanneer jy moet doen. Weet jy, Lenka, ek sal nie weer sê jy mors my tyd nie, hoor. Okay. Maar partykeer doen 'n mens. Okay. Jy mens weet nie. Jy mens weet nie, maar ek sal dit nie oordeel nie. Okay. Okay. Maar weet jy, so moet ons vir die maatjies sê hulle moet bietjie hulle tyd beter gebruik. Ja, gaan dink 'n bietjie, hoe gebruik jy jou tyd in lockdown veral, want nou is daar nie soos in jy gaan skool toe, wel graad 7s en 12s gaan nou en party skole gaan soos Eduplex of whatever, wissel hulle. Maar hoe gebruik jy jou tyd in hierdie In hierdie tyd lockdown? wat ons is? Ja. Ja, dit maak vir my sin. Ek dink ek sal nou na my ouma toe vlieg. Jy kan vlieg, Philly. Ah, So bly. ek sal try. Ja, maar ek weet nie of ek dit gaan regkry nie, anders klim ek, okay. Okay. Maar ek sal my tyd reg gebruik. Ja, ons moet dit leer. Okay. Linka, ek dink ons sien die maatjies weer volgende week. Okay. Okay. Okay, sê bye, Phillies. Bye bye.